Hallo allemaal. Het is lekker om weer bij jullie te wees en samen met jullie te kan denken en gesels oor die dieper dingen van die leven. Die leven wat voor ons, die dingen wat voor ons kan helpen om betekenis te vinden in die leven, om zin te vinden. En ik denk samen met jullie, ik wil graag weer samen met jullie denken en wonder oor dit. Maar ik heb gedink vandaag om iets anders te doen. Ek het gedink om vir 'n oomblik om ons stoppiekie oor die praat van dit en om het te probeer verduidelik en te verstaan en ek wil vir julle iets gee vandag wat jou kan help om al klaar in die oomblik in jou lewe kontak te maak met jou ware self. Noem dit 'n spirituele dissipline, noem dit iets wat jou kan help in jou dagelikse lewe om kontak te maak met jou oorspronklike identiteit. Ten spyte van wat om jou aangaan. Ten spyte van dalk 'n klomp goed wat jou probeer oortuig dat jy is jou story. Jy is afhanklik van jou story, jy is jou ego en jy moet lei. Jy dis die pad wat jy moet stap. Dit kan nie anders nie. Hier is ietsie vandag wat ek vir jou wil gee. Simpel, stupid, wat 'n kind kan verstaan om te doen. So ek het gedink, ek wil vandag oor dit praat. En ek wil dit noem, druk die pause knoppie. Nou, ek het probeer dink in Afrikaans aan 'n beter woord van vir pause, stop knoppie. Maar stop het 'n klank van finaliteit, jy stop. Waar pause of vries of wat ook al, het meer die klank van, dis baie tydelik, dit is net 'n breekdeel, dan gaan het weer aan. En dis waar oor ek wil praat. Daar is 'n pause knoppie, stop knoppie, wat jy dageliks in jou lewe kan druk, wat oombliklik jou bring in jou ware identiteit. Waarvan praat ek? Kyk, as jy nou sê, want nou dit is halfpad om te sê, daar is twee van jou, daar is die ware self, daar is die valse self. Die ware self is vrede, is spasie, is liefde, is vryheid, is geluk. Dis inherent dit, alomteenwoordig, sonder grens, sonder beperking, sonder tyd en ruimte, vormloos, kleerloos, die iets wat in alles afspeel, dit wie jy is. Maar met tyd het jy in die slaap geraak en jy het ingekoop op jou beperkte self. Hy ego self, 'n story self. En dis waar jy lei, want vanuit die oogpunt van die ego, die beperkte self, is jy die hele tyd besig om te soek, om te reunite, om wakker te word, om weer terug te gaan in jou ware identiteit. Maar jou valse self weet dit nie. Hy vertolk dit as sy soeke na geluk, of sy soeke vir plesier, of wat ook al jou drama story is. Die pause knoppie is om te sê, maak nie saak wat die omstandighede nie, of jy besig is in 'n gesprek, of jy besig is om te oefen, of jy in die middel van iets is en of jy net rustig op jou bed lê, om in 'n oomblik te sê stop en tussen twee gedagtes te gaan. Tussen twee gedagtes beteken daai spasie waar daar niks gebeur nie, of aanvanklik volgens jou ego niks gebeur nie, volgens jou valse self gebeur daar niks. Hier's 'n gedagte en voor die volgende gedagte kom is daar 'n gap. Om pause te sê is om joep in daai gaping in te gaan. En in daai gaping is jy direk in kontak met wat is. Onthou jy het ek dit verduidelik met die skerm waarop die fliek skyn. En waar die kleure en die landskap gemoduleer word op die skerm wat die hele tyd teenwoordig is wat nooit weggaan nie. So of die fliek aan is en of die fliek af is, die skerm is daar. So die oomblik wat jy besef die fliek is nie die realiteit nie. Die skerm is. Daai beweging wat jy het van, dis nie 'n landskap wat ek sien nie. Nee, wag 'n bietjie. Dis die skerm wat ek eintlik sien waar op die landskap. Daai oomblik van besef, dis wat gebeur as jy die pause knoppie druk.
Voor een breed deel van een oomblik is jy binnen jou ware self. Nou kyk naar die beweging waarvan ek praat. Gedagtes is soos objekte waarop jy focus. Tussenin wat gebeur, daar is een ontspanning van aandag. Daar is een terugval. Nie een focus of een beweeg nie. Nie een ek sien en ek interpreteer en ek weet nie. Een nie weet. Een ontspan. Een terugstap. So, daar is klaar een baie groot geheim in hierdie proces van terugbeweeg naar wie jy is. Dit is nie iets wat jy moet verkry nie. Dit is nie iets wat jy moet verwerf nie. Jy moet nie beter word nie. Jy moet het nie soek nie. Jy moet ontspan in die ek is. Dis ook om ek laas gesê het, as jy sê, ek is dit, ek is een man, ek is een vrou, ek is suksesvol, ek is bang, ek is depressief, ek is hartseer, ek is gelukkig. Alles wat jy by die ek is sit, wys op waar in jou aandag gaan, waar jou fokus gaan. Toe het ek gesê, drop dit. Die Tao Te Ching sê, as jy jouself definieer, verloor jy jouself. So moet jy jouself definieer nie. Moet nie sê ek is iets nie. Sê net ek is. En die oomblik wat jy sê ek is, is daar amper asof jou brein uit rad gaan. Ek is wat, want jy wil iewers heen gaan. Ek is wat, ek wil een beeld skep. Ek wil een definisie gee. En as jy sê nee, ek is. Wat gebeur? Dat is een totale ontspanning. Uit rad uit, neutraliteit, joep, en dan sak jy van jou kop af in jou hart. En vir 'n breed deel van die oomblik, proe jy jou ware self. Jy raak aan die essentie van wie jy is. En in die gaping tussen twee gedagtes, in die totale ontspanning van ek is, nie ek is dit of ek is dat nie, en die Pali praat hulle van neti, nie dit nie, nie dit nie, en hy oomblik van neti, nie dit nie, nie dit nie, ek is, kom maar ontspanning uit, en sak jy in jou ware identiteit in, en raai wat? Jy proe vrede, jy proe jou geluk, jy proe vryheid, jy proe liefde. Dis 'n plek tydloos, sonder tyd en ruimte, vormloos, kleerloos, geurloos. Dit wat is. So die pause knoppie, en dan gaan net of jy sê, hoe doen jy dit? Deur die pause knoppie te druk, deur die stop knoppie te druk in jou lewe, is dis nie om iets te doen nie, om iewers heen te gaan nie, om uit jou lewe uit te gaan nie, dit is om te midde van alles wat is, te sak in die essentie van wat is. Hoor hoe mooi sê, Khalil Gibran dit, hy sê, when you reach the heart of life, you shall find beauty in all things, even in the eyes that are blind to beauty. So al kan jy nie sien nie, jou oë is blind vir die skoonheid van die oomblik. Met ander woorde vir wat is, jy is dalk vasgevang in angs, in trauma, in jou drama, daar is dalk intense emoties wat jou soos wolke toepak die blou lig, jy kan nie by jou essentie uitkom nie. Ten spyte van dit, as jy in die oomblik insak, hy noem dit, you reach the heart of life, die klop, die polslag, die bron, die oorsprong van alles. Want onthou nou, uit bewussyn kom alles na vore, en dit val weer terug in bewussyn. Daar is nie dualiteit nie, jy het nie bewussyn, en object en voorwerpe nie. There is no mind and matter. Daar is net bewussyn, bewussyn, consciousness, awareness, ek noem het bewustheid. Dis al wat daar is. En dit uit, dit kom het na vore en terugval het in. Om die pause knoppie te druk in jou middel van jou lewe, is om in die beweging van op en vorm wat verskyn en dualiteit, want deur dualiteit kom daar
beweging en leven, maar door dualiteit kom die pijn en die leiding, want dat is boos, dat is goed, dat is lekker, dat is slecht, dat is donker, dat is licht, dat is mannelijk, dat is vrouwelijk, dat is die opposities, die teenoorgesteld is, die in die dualiteit is daar beweging en leven en die dans van vorm. Ten midde van die dans van vorm kan jy oomlik, breekel van oomlik die pause knopje druk en het raak aan jou essentie en dan leef jy weer en dan gaan dans jy weer. Gibran noem dit to reach the heart of life. Die beeld het ek gebruik van dis basis die golf wat in een breekel van oomlik net weer onthou ek is die see. En hoe dit dan sy reis as golf totaal beïnvloed anders maak. Thich Nhat Hanh noem dit enlightenment for a wave is the moment the wave realizes that it is water. At that moment all fear of death disappears. En hy oomblik van pause. En elke keer wat jy pause, elke keer wat jy doelbewus in hy oomblik en gaan van pause, word het makkeliker en makkeliker om te begin staan in jou ware identiteit. In wie jy werkelijk is. Sonder jou story. Elke keer wat jy kies, het is amper asof jy jou brein rewire. Asof die spasie binnen jou dinge begin verander. En het word al makkeliker om het te doen. Die Tao Te Ching vers 24 sê die ware wijze, want onthou nou aanvankelijk as jy vanuit jou ware self leef, dis wijsheid. En dis wat die Tao Te Ching sage noem of master of wat ek noem die ware wijze. Die ware wijze reis elke dag, sonder om die huis te verlaat. Hoe wonderlik die landskap ook al, sy bly rustig in haarself geanker. Dit is een ander manier om te praat van die pause. Hierdie gedeelte sê nie, mens moet nie uitgaan, jy moet nie jou huis verlaat, jy moet nie reis nie. Maar, as jy dit nie vanuit die ware self doen, jy kan jy die wereld vol reis. Onthou jy die beeld wat ek gesê het, van op die skerm, die fliekskerm, kan die karakter in die fliek, kan op reis gaan om by die skerm uit te kom. Happiness, sy geluk te ontdek, sy vrede te ontdek, sy vryheid te ontdek, sy doel te ontdek. Hy kan oral oor die wereld teen reis, sonder om het ooit te ontdek. Sonder om ooit die skerm te ontdek, of te sien. In plaas van om te besef, alles wat is, was nog die hele tyd die skerm. So met ander woorde, wat die Tao Te Ching so sê, wysheid is om te besef, jy hoef nergens te gaan nie. Jy gaan nie iewers dit kry nie. Jy gaan nie iewers jouself vind nie. Jy gaan dit eerder vind deur te stop en dit wat is, na vore te bring. Wat nog die hele tyd is, nog die hele tyd daar was. So dis nie een soeke na buite nie, dis nie een beweging iewers hier nie. Dis een collapse, een stop, een rus in wat reeds is. Hoe wonderlik die landskap ook al, hoe wonderlik die wereld daar buite, die objekte, die voorwerpe, die drome, alles wat jy het, jou story, hoe wonderlik het ook al is. Die ware wijse bly rustig in haarself geanker. Dit beteken sy verstaan dat dit is nie in dit waar sy haarself gaan vind nie. Dit is nie in dit waar die antwoord lê nie. Sy is reeds haarself, sy het reeds die antwoord en as sy uit dit leef, dan bring sy dit na die wereld. Sy soek het nie in die wereld nie. Jou geluk lê nie in enige iets anders nie. Dit lê in jou. Waarom praat ek so baie oor meditasie? Want al wat meditasie is om te besef
Ek het 'n story, ek het gedagtes, ek het sensasies, ek het persepsies. Ek het 'n story waarop ek ingekoop het wat konstant besig is om te woel en te beweeg in en te beweeg uit. En dan kom daar dinge en dan gaan daar dinge. Meditasie is om te sê, ek wil doelbewus terugsit. Dit sien kom en gaan, sonder om in te koop. Maar dis net halfpad. Dis 'n sinvolle halfpad om mense te help, om te verstaan daar is 'n witness, 'n waarnemer wat kyk, en dat jy in dit moet rus, en dat goed kom en gaan, maar eintlik kom goed en gaan goed nie. Kom ek verduidelik het so. Baie mense dink, ons is soos, jy staan op 'n treinstasie, en gedagtes, en emosies, en sensasies, en persepsies, kom soos 'n trein, en dan klim jy op, of jy klim nie op nie, maar as het jou entice, of as die gedagte jou rarig fascineer, dan vat hy jou, jy klim in, en daar gaan die trein, en hy vat vir jou iewers heen. Wat ek vir jou probeer sê, dis 'n geldige simbool om mense te help om te verstaan, dat jy nie moet inklim nie, dat jy op die perron dalk moet wag, en laat gedagtes kom, en laat gedagtes gaan. Maar wat ek verder wil probeer sê, is waar ons hier probeer praat, is om te sê, jy is nie iemand op die perron nie, op die stasie wat wag vir 'n trein, wat voor jou verby gaan nie. Jy is die stasie, en gedagtes en sensasies en persepsies kom soos 'n trein nie voor jou verby nie. Dit arriveer in jou en beweeg uit jou. Dit beweeg in jou en uit jou. Jy is een met dit. Dit is jou gedagtes en binnewereld. Jy is dit alles. En daarom is dit soveel beter om te sê, as dit in jou kom en dit gaan deur jou, dat jy, dis nie asof jy moet inklim of uitklim of nie, dit is net, jy laat het net gaan. Dis nie bedreigend nie. Dis nie daar om jou weg te voer of jou aan te val nie. Die ego is niks. Die waarheid is die ego bestaan nie. Dis 'n program wat hardloop in jou. Om te verstaan dat begeertes en gedagtes en idees kan kom en kan gaan. Kom in jou, dit kom van jou, los het net uit. Deur die pols te druk, sak jy in die feit dat jy is die stasie. En al klim jy op die trein. Sê nou maar, omdat die trein uit jou en in jou kom, vat hy jou ook nie, weer nêrens nie. Dis nie asof jy jou wegvat nie. Dis nie asof bedreigend is nie. Moet net nie meer bang wees vir jou alleenheid nie. Vir jou verveling nie. Vir jou minderwaardigheid nie, vir jou vrese nie. Dis nie groter as jy nie. Dis soos wolke in die lig. Wolke kom en wolke gaan, maar daar is iets wat bly. Daar is iets wat nie kom en gaan nie, en dis jy. En die oomblik wat jy in pause ingaan, die oomblik wat jy tussen twee gedagtes gaan, die oomblik wat jy tussen twee objekte gaan, die oomblik wat daar net breekdeel van niks is nie, wat eintlik dieselfde is as diep slaap. Daar is net geen objek waarop die brein kan fokus nie, wat gedagte kan aanraak nie. Daar is net 'n oomblik van niks. En daai oomblik van niks is die essensie van alles. En dit kan jy besoek enige tyd van die dag. En daarmee help meditasie. Elke oggend al op te staan, ek sê toch so baie vir mense, dis 'n tipe dissipline, staan op in die oggend en doen meditasie. Gaan sit by jou asemhaling, en moet nie toelaat dat jou kop en jou gedagtes en hierdie besige treinstasie jou mal maak nie. Sit net as die stasie, en laat het kom en laat het gaan. Dis meditasie. Dis 'n manier om te oefen, jou gereed te kry. 'N ander manier is, noem het 'n mini-meditasie. Tweede manier, dit is 'n 5 minute ding. 2 tot 5 minute ding. Waar baie keer vir mense gesê het, kry deur jou dag 'n tyd. Wat jy koffie vat, of jou tee vat, of jou smoke break, of wat ook al jy doen, en net iewers gaan sit. En vir daai 2 minute tot 5 minute wat jy jou koffie drink, of besig is met jou tee, of daar onder die boom sit, of wat ook al, probeer jy daar bly. Jy oefen jouself om nie
oor te gee aan die story nie. Dis 'n ander manier om te oefen. Maar waarvan ek vandag praat, is die pause knoppie. Hier praat ek van een breekdeel van 'n sekonde tot so 2 sekondes. Dis waar jy in jou dag een voeltjie oorfluit en bewus raak van iets buiten jou maalstroom van gedagtes en sê, o, dis mooi, en dan te besef, ek kan pause, en dan net daar te sê, stop, asem in, en asem uit, da's net niks, da's nie gedagtes nie, da's nie emoties nie, da's net niks, en net vir die oomblik daar te sit, en dan aan te gaan. En die oomblik het jy geraak, het jy geproe, aan wie jy is. En jy kan hierdie breekdeel van een sekond, hierdie 1 sekond, 2 sekondes, enige tyd doen. Jy kan het doen terwyl jy in een gesprek met iemand is. Niemand hoef jy eens te sien nie. Jy kan het doen terwyl jy eet. Jy kan het doen terwyl jy bestuur. Jy kan het doen wanneer jy op die bed gaan lê net voor jy in die slaap raak. Just to touch base. To stop. Weet jy wanneer doen ek dit vooral? Wanneer ek agterkom, ek is emosioneel, is emosies wat by my opkom, ek is angstig, of ek raak gestres, of ek moet iets doen, en ek kom nie by dit uit nie, of ek verstaan iets nie, in daai oomblik wat ek voel, hierdie storm is daar, dan stop ek net vir oomblik. Ek raak in my essentie. En dan gaan ek aan, want jy moet aangaan, jy moet hier goed werk, jy moet doen wat jy moet doen. Maar dan doen ek het vanuit die locus van controle van binnen en ek nie van buiten nie. Ek doen dit baie met mense wat met my vir berading kom. En dan vir my iets vertel en sê, hoor, ek het die probleem, Abel, en is so oorweldigend vir my, en die persoon gee al sy energie vir my, dit is so oorweldigend, help my, Abel, en ek weet, ek kan nie iemand help nie. Wat ek kan doen is, ek kan iemand help om homself te help. Maar as ek die oorweldigende energie vat, dan versmoor, verdrink dit my. En as ek voel dit wil my verdrink, en ek gaan in die mouden van ek moet nou raad gee, ek moet dit ding, dan sê ek, los Abel, los al hierdie goeders, stop. En terwyl ek luister, pause ek. En ek besoek my stilte. My leegte. My vryheid, my geluk. En nou al vir my werk het so dat as ek daar gegaan het, dan is ek by my wysheid. Dan is ek by my waarheid. En as ek by my wysheid en waarheid is, dan connect dit direk met jou wysheid en waarheid, dan is dieselfde. Die skerm, die bewustheid, die blou lig wat in die wolke afspeel, is dieselfde, die see waar die golfies na vore kom en gaan, is dieselfde see. My en jou bewussyn is dieselfde. So as ek in pause ingaan, dan is ek direk in contact met jou, met jou wysheid. Dan hoor ek, dan verstaan ek vir die eerste keer. En dan in die proces, sonder dat ek eers wil, skep ek 'n spasie vir jou om jou net te ontdek. Dis die krag van hierdie pause, van hierdie stop. Waar alles in my vir my sê, nee, nou moet jy fokus, nou moet jy plan maak, wat het jy geleer, wat se inligting moet jy, wat sê die sielkunde hieroor, hoe gaan ons hierdie probleem ontleed, of wat ook al, jy is in jou lewe na 'n krisis, en die eerste ding wat jy sê is, jy gaan in 'n drive in van, hoe gaan ek hierdie ding oplos, wat moet ek doen, en as jy te midde van alles vir oomblik net pause. Dit klink counter-reactive, dit klink of het dom is, dit klink of jy nou moet fokus, en nou sê ek, nee, moet nie fokus nie, ontspan. Maar dit is precies die geheim van hierdie ding. Maar die oomblik wat jy ontspan in die ek is, nie ek is iemand wat hierdie saak gaan oplos nie, ek is die guru, ek is die berader, die terapeut wat hierdie persoon moet red, of ek is die dit, ek is die een wat die oplossing moet bring, ek is die antwoord, nee, jy drop het net, ek is. En dan kom, dis asof al skiet. En die oomblik as dit ontspan, kom jou wysheid.
kom die antwoord. Kom liefde. En respect en vrijheid en genade en alles wat van die droom, dan is jy daar. En die oomblik van een deel, breed deel van een seconde, wat jy vir jouself sê, stop. Asom en asom uit, ek is. En dan ga jy aan. Zhuang Zhu, dus nou Lao Tzu wat die Tao Te Ching geskryf het, sy disipel, het gesê, allow the mind to settle, like a still forest pond, and how much your life will then expand. En die oomblik as jy stil word, die oomblik wat die sak in jou wysheid, dan maak alles oop. Dit is asof die energie, die lewe, die vibrasies wat jy is en wat alles is, die oomblik as jy terugsak in jou werklike self, dis asof dit soos 'n klank vibreer en alles om jou trek ewe skielik oop en reg. Ek verstaan nie hoe dit werk nie, en ek wil ook nie hele teorie daarvan maak nie, want dan begin om mense weer nonsens praat. Ek weet net, ek sien dit gebeur in my, die oomblik wat ek ontspan en los, eerder as gryp, dan is het asof alles saam begin werk. Die Tao Te Ching sê, eers wanneer jy in die middelruim jou tuiste vind, en jou sterflikheid met jou hele hart aanvaar, sal jy waarlik vir ewig lewe. Eers wanneer jy snap, dat het is in ontspan, en sit in die ware self, waar die wysheid lê, waar al die antwoorde lê, waar alles is, voor jy dit nie snap nie, hy noem die middelruimte ontdek nie, sal jy nooit ewige lewe ken nie. Want wat bedoel jy by ewige lewe? Gaan jy vir ewig lewe in die vorm? Nee. Onthou laas week wat ek gesê, die bottel, glasbottel in die see, oseaan, wat inkoop op die idee dat die water binnen hom is, sy water is uniek. Nee, dit is die see se water. Daai vorm kan nie hou nie, gaan nie hou nie. Jy gaan nie hou nie, jy gaan doodgaan. Maar as jy verstaan wie jy, as jy golf verstaan dat dit die see is, sterf hy nie. Die bewussyn waarvan ek praat, is ewig, is tydloos, is sonder grens. Daar is nie geboorte nie, daar is nie sterwe nie. Ek dink dis hoekom die Tao Te Ching in vers 33 sê, om ander te ken is slim, om jouself te ken is wysheid, om oor ander te heers, dui op mag, om oor jouself te heers, dui op krag. Eers wanneer jy besef jy het genoeg, met ander woorde jou op by te soek en kyk en probeer verwerf en probeer wen vanuit die ego, want die ego sê, jy het nooit genoeg nie. Jy moet meer. Maar eers wanneer jy besef jy het genoeg, jy is reeds dit wat jy soek, sal jy waarlik ryk wees. Eers wanneer jy die middelruimte jou tuiste maak en jou sterflikheid met jou hele hart aanvaar, jou vorm aan, dit gaan stop, dit gaan eindig, sal jy waarlik vir ewig lewe, sê vers 33. So dis meer as net jy pause, jy stop vir 'n oomblik om jou balans te herwin, om weer aan te gaan. Dis asof jy regtig jou hele wese en jou essensie oopmaak as jy stop. Dis meer as net 'n stop. Vir praktiese doeleindes. Dit is jy raak aan jou essensie in die middel van die storm. En dan gaan die storm ook verby. Hafiz, een van Rumiese tydgenote, wat ook in die Sufi-traditie wat in die Islam-traditie is, kom, hoe mooi noem hy dit? Of hoe mooi beskryf hy hierdie pause wat jou terug laat val in jou essentie? Hy sê, pulling out the chair beneath your mind and watch you fall upon God. What else is there for Hafiz to do that is any fun in this world? Dis mooi, nee, die beeld van trek die stoel onder jou mind uit, onder jou story, onder jou ego uit, val net, en dan val jy in jou self in, jou ware self in.
wat baie mense vertolk as God. Dis om in daai oomblik wat jou man of jou vrou of die persoon met wie jy in 'n verhouding is op jou skree en emosioneel is en jy kan die hartseer daar sien en die pyn sien en dis erg. Of jy's in 'n met jou werksvernoot of met iemand wat jou ingedoen het of in daai oomblik van konflik en haat en skree en woede. In daai oomblik as jy aan jouself kan raak, jou essensie kan raak, dan is dit asof jyp blaas alles weg en ewe skielik sien jy die ander mens as 'n bang mens. As iemand wat net soos jy minderwaardig voel, vrees het dat hulle nie gaan kan oorleef en ewe skielik sien jy die ander mens dieselfde as jy. En ewe skielik neem jy goed nie meer persoonlik op nie. En daar kom 'n spasie. En daar kom 'n dieper wysheid wat die saak oplos. Dis nie twee egos wat bots nie. Dis nie twee klein selwe wat probeer wen nie of verloor nie. Daar's een wat sy eie wysheid wakker word en hy wysheid dis soos 'n parfuum. Dit vul die hele vertrek. Dis wat die pause knoppie kan doen. Dis wat iemand soos Ram Dass probeer sê het met the quieter you become, the more you can hear. Na 'n vers in die Tao Te Ching wat ek graag wil lees wat hierdie ding omvat. En onthou nou Tao verwys na hierdie bewussyn, hierdie als, die pad waarop jy is, wat nêrens eens gaan nie. Dis nie 'n pad wat jy moet bewandel om iewers te kom nie. Die pad is die lewe. Is nie die destination nie. It's the journey. En nou sê in vers 21, die ware wyse word net deur die Tao besiel. Dit wie is. Dit is wat haar so laat straal. Ek lees nou hierdie om vir jou te wys, dat as jy in daai pause oomblik ingaan, jy sak in dit. Dis nie net iets wat binne jou gebeur nie, dis iets wat alles om jou reset. Dis wat uit haar straal. Die Tao is onbegryplik, tog die ware wyse word een daarmee, ten volle daaraan oorgegee. Die Tao is donker en onbeskryfbaar, tog laat die ware wyse dit laat skyn. Die Tao was voor tyd en ruimte reeds daar. Dis ander kant is en is nie. Hoe weet ek dit is waar? Want ek sien dit binne myself. Die ware wyse word deur die Tao besiel. Dit is wat haar so laat straal. Alles is energie. Alles is die Tao. Alles is bewussyn. En as jy kan raak aan dit in die oomblik, dan straal jy. Thomas Evangelie sê die liggende verligte mens verlig die wêreld. Of wat Boeddha gesê het op sy sterwensbed, be the light unto thyself. Vind jou lig. Vind jou waarheid. Yagu Yubei het gesê, the undisturbed mind is like the calm body of water reflecting the brilliance of the moon. Die oomblik wat jy insak in jou ware self tussen twee gedagtes, wat jy net pause. Dis nie jy wat skei nie. Dis soos die water gladde oppervlak wat die maan weerkaats. Jy weerkaats die vreugde, die vryheid, die liefde, die genade, die respek wat reeds daar is. Jy skyn dit. OK, kom ons stop daar. Prakties oefen hierdie week. Waakel jy is, as jy dit onthou vir 'n oomblik, dan stop jy. En in die stop, dan sê jy vir jouself, ek is. Asem in en asem uit. Net vir 'n oomblik en dan gaan jy aan. Doen dit so gereeld en so baie en soveel keer as wat jy wil. Doen dit net. Raak aan daai self konstant.
En hoe meer jy dit doen, hoe makkeliker gaan dit word en hoe meer gaan jy daarvan uit begin leef. Druk die pause knoppie. Ek sluit af met Wu Neng, dit was een Zen leermeester wat gesê het, practicing coming back to right here, right now, just this. Pause knoppie. We will eventually realize that we are what we are. Where we are is the perfect place to be. No matter how incomplete, muddled or messy it may seem. Elke keer wat jy terugsak, maak nie saak wat om jou aangaan nie. Maak nie saak of het hartseer is nie, maak nie saak of het lekker is nie, maak nie saak of het goed of die mekaar is. Dit maak nie saak wat die omstandighede is nie. Die oomblik wat jy jou anker vir een oomblik, nie anker nie, want het klink soos focus, het klink soos gryp. Die oomblik wat jy ontspan in jouself in, ontspan alles. En dan besef jy, jy is reeds waarna jy soek. Geluk. Jy is reeds gelukkig. En dan word jy in dit 'n brug vir ander. Om te kan gaan na ver wonderlike plekke. Kom ek stop daar. Druk die pause knoppie. Elke keer wat jy onthou. Hierdie week wat voorlê, as jy onthou, druk om. As jy bang voel, druk om. As jy gelukkig voel en jy sê, oh, ek is opgewonde, druk om net gou vir 'n oomblik. Gaan sit net in. En dan doen ook, probeer onthou om meditasie te doen. Dalk een keer 'n dag te mediteer, te gaan sit, by jou asemhaling te sit, en te sit by die ek is. En dan die mini-meditasie, waar jy dalk elke dag so vir 5 minute of so, net by jou koffie of jou thee sit, en net asemhaling en sê, hier is ek. En dan jou pause knoppie te gebruik. Heeltyd, deur die dag. Dit is om te gaan staan in wie jy is. Ek groet, ek sluit af. Ek wens vir jou 'n wonderlike, wonderlike week wat voorlê. Ek hoop jy is veilig en ek hoop jy is gelukkig. En ek hoop jy kan ten spyte van dinge wat om jou gebeur, proe, raak aan die essensie van wie jy werklik is. Dat dit nie net by iets is wat jy verstaan dalk, of oordink nie, maar dat dit 'n ervaring word wat diep in jou siel lê. Ek groet julle. Ons praat weer.